Hoe kan 'n liedjie 'n verskil maak? Boerboel Weer, Solidariteit Helpende Hand, in samenwerking met die organisatie So Ons Winkels, Skenkingswinkels en Lekker Luister, het hande gevat om die Braaf projek van stapel te stuur. So vroeër die jaar het my vennoot Sarisha met die idee voor in dag gekom dat ons moet kyk na 'n kinderliedjie. So ons wou baie graag iets spesiaals gedoen het, nie net 'n liedjie vir Jan Jan Janie, maar ook iets wat 'n tasbare verskil kan maak in kinders se lewens. Ons dink dat daar behoefte is van omtrent 5000 kinders in die skole waarby ons betrokke is. Ons gaan poog om volgende jaar 2000 uit te gee as ons kan 3000, wat hang als van jou begroting af. Dit hang af hoe suksesvol Braaf ons Braaf projek maak. So wat precies is die Braaf projek? Solidariteit Helpende Hand, se nasionale skooltassie projek, sit sedert 2007 'n tassie met die nodige skryfbehoeftes in 'n behoeftige graad eentjie se hand. So verseker hulle 'n gelyke wegspringkans vir al ons kinders. Sedert die ontstaan van hierdie projek het ongeveer 56000 behoeftige graad 1 kinders al 'n tassie propvol skryfbehoeftes ontvang. Voel ons almal nie soms onseker, bang en minder braaf by tye nie? Lekker Luister en Boerboel Weer het daarom die karakter Braaf die Boerboel geskep. Die pragstorie kan nou op Lekker Luister se platform gestroom word. Die storie kom daarop neer dat Braaf, wat hierdie baie sterk karakter is, hy is hierdie ou met hierdie bultende spiere en hy het eintlik superkragte wat Klein Jan nie eintlik van geweet het nie. Maar eintlik leer Braaf vir Klein Jan dat dit is juist sy kwesbaarhede wat hom sterk maak. En dit is eintlik wonderlik om daaraan te dink dat ons hierdie les so vroeg vir kinders kan leer. Ons het besef dat ons kinders nodig het om meer stories te luister. En omdat ons kinders in vandag se tyd so gebombardeer word met visuals, is dit so belangrik dat ons kinders weer teruggaan na net luister en hulle eie prentjies skep in hulle verbeelding. Dis braaf om te gee. Dis braaf om te help waar ander nie het nie. Dis baie makliker om ook verby te loop. Dis baie makliker om weg te draai en weg te kyk. Dit is regtig braaf om 'n oomblik stil te staan en te vra, kan ek 'n verskil maak? So, as mens in besigheid is, dink ek is braaf om te besef, mens moet in jouself glo. En jy moet in jou visie glo. Want dit is aan die einde van die dag wat jou rigtingwyser is. Jou selfwaarde kan jy net met jouself onderhandel. Nie met enigiemand anders nie. As jy sterk genoeg in jou visie glo vir jou lewe, vir waar jy en op pad is met jou lewe en met jou besigheid, dan onderhandel jy jou visie, jou toekoms. Net met jouself. Om vir jouself en vir ander mense te kan opstaan sonder om om te gee wat ander mense daarvan dink en om jou eie ding te doen en nie met die groepie te wees nie, om 'n lone wolf te wees partykeer en nie soos 'n skaap almal volg. Dit maak my braaf om besigheidsbesluite te neem en te glo en vertrou dat dit in goeie sal uitwerk. Net die wete om te weet dat ek leef as pa en ek leef as man, my vrou en my kind. Om 'n voorbeeld te wees vir ons jeug en vir ons volk vir vandag. En dan ook natuurlik om hierdie ouetjies op die verhoog te kan dra. Op die eerste dag van skool in te stap en nie te huil in die klas. Wat my braaf maak is dat ek die selfvertroue het om vir almal te praat al het ek 'n lisp. Laat ek vir mense gaan optree en sing en dans en sulke goedjies doen. Braaf is om die bil by die horings aan te gryp en om 'n moeilike taak met moed aan te pak. Dit is baie braaf om jou instinkte te volg en soms is dit teen die grein. Soms is dit alles wat almal sê jy moet nie doen nie. Ek persoonlik was in 'n situasie ook al gewees waar mense vir my aan die begin van Boerboel gesê het, los dit meer tyd mors met 'n probeerslag nie. Moenie bang wees om te doen wat jy voel is die regte ding nie. Maak nie saak wie wat vir jou sê nie. So volg daai pad, daai lig is egter binne in jou eie hart. En wees braaf genoeg om dit raak te sien. En wees braaf genoeg om dit deur te volg. Nou, by Helpende Hand glo ons in gemeenskapsontwikkeling, maar spesifiek maatskaplik gebaseerde gemeenskapsontwikkeling. En dit alles praat van 'n gesindheid om te kan sê die Afrikaner kultuurgemeenskap moet vorentoe tree. Hoe kan 'n graad 1 leerling vorentoe tree as hy nie eers met 'n potlood in sy hand kan skryf wat juffrou op die bord skryf nie?
Maar deur die Tassie projek en die projek wat Boerboel saam met ons doen met die Braaf, wat so mooi hande vat, vleg ons hierdie holistiese welstand in ons Afrikaner kinders in. En ons sê vir hom, hier is vir jou tassie, hier is vir jou skryfbehoeftes, wees braaf, gaan graad 1 toe, gaan pak jou skoolloopbaan van dag 1 af sterk aan. Moenie bang wees nie. Soos wat jy gee tassie en maak 'n ander kind van die begin af braaf. Die tassie projek van Helpende Hand se gewigswaarde kan nie nou bepaal of bereken word nie. Sy waarde lê voor in die toekoms. Wat baie keer gebeur is dat mense baie projekte wat jy nou doen en jy wil die oes nou sien. Tassie is eintlik 'n projek wat jy nou belê en waarvan jy waarskynlik self nooit die opbrengs gaan sien nie, maar die opbrengs lê na die kind en geslagte en generasies wat kom. Ons hoop ook om met hierdie projek vir ander besighede te sê, reik uit na jou gemeenskap, maak 'n verskil waar jy gevestig is. En dis belangrik dat ons Afrikaner gemeenskappe mekaar ondersteun. Nie net ons kinders nie, maar ook ander besighede. Dit is so maklik as om na die tassie.co.za webtuise te gaan en 'n tassie te gaan aankoop vir 'n graad 1 leerling. As ook om na die Boerboel webtuise te gaan 'n T&M te gaan aankoop, want van die gelde van die T&M word geskenk om hierdie kinders 'n tassie in die hand te kan gee sodat hulle ook hulle skoolloopbaan suksesvol kan begin. Borg 'n tassie by www.tassie.co.za of koop 'n braaf T-hemp by www.boerboelwear.co.za. Saam verseker ons voorspoed.